Die beurt eerste rus 15 km oos van Pretoria se stadskern en net so diskant Mamelodi maak deel uit van die Tshwane Metro Raad. Dis hier waar die bekende TV-man Anthony Speedo Wilson die klopspan op 'n warm weeksdag terugneem in die geskiedenis. Eerstens kom daarvandaan dat destyds met die poskoets, toe die poskoets gery het vanaf Kerkplein op pad Leidenburg, toe met ander woorde in die Oost-Transvaal, was hierdie die eerste ruspos gewees waar hulle hier varsperre ingeneem. Daar word ook gesê dat destyds met die Vryheidsoorlog daar 1901-1904 hulle het die boere hier kom uitspan. Dis maar die mythes waar eerstens vanaf kom. Maar ek meen ons almal weet, alle brain townships het ontstaan uit die dae van apartheid, destyds met afsonderlike ontwikkeling. Eersterus is dus kortpad tot vandag 'n vrolike en soms verdrietige samevlansing van breinmense uit subbuurte soos Lady Selbourne, La Rochelle, Claremont, Highlands en die Cape Quarter of Kaapse Lokasie. Wat seker verklaar waarom jy ook 'n hele paar Kaapsverwante straatname hier vind. Die lekker van Eersterus lê eintlik in sy mense. Maar dis ook 'n buurt met uitdagings, veral wat die jong mense betref. Dwelms is 'n baie groot probleem in Eersterus. Daar's 'n afkorting NAFI. No ambition, if all interest. Nogtans het Eersterus reeds vele sterre opgelewer. Die atleet Marcel Winkler, die akteur Dot Veldman en die sanger Neville Nash met treffers soos Love Me Now, wat saam met ander grootes soos Jonathan Butler, Little Ronnie Joyce, The Rockets en Richard John Smith in die 70er jare die skare aan sy lippe laat hang het, landwyd en ook in plaaslike bakens soos die Eersterus Burgersentrum en Club Bel Air. Mense wat 'n baie groot invloed op my lewe gehad het, is twee mense. Die eerste is die scoutmaster Adam Malan. Adam Malan het hy filosofie gehad, hy is verskriklik lief gewees vir stoute kinders. Want hy sê stoute kinders het nie net ambisie nie, maar hulle is stout omdat hulle slim is. Paul Jacobs was my onderwyser van standaard 5 af. Hy was ook my drama mentor gewees. Maar die rede waarom ek so geheg geraak het of opgesien het na hierdie soort mense is, dis duiding van jy word sonder 'n pa groot en jy hou vas aan hierdie ooms wat jy nou sien as mense wat hy baie goeie invloed oor jou het. In Anthony se eie lewe tel hoogtepunte soos om saam met Adam Small aan 'n plaaslike opvoering van Kanna Haiku Huis toe te werk, om as die eerste breinregisseur by die SAIK aangestel te word en om as het ware vir Christo Davids in die destydse dramareeks Onder Engele aan Afrikaanse kykers bekend te stel. Ons het 'n Kaapse kind gesoek, iemand wat Kaaps kon praat. Maar jy weet hoe groot probleem is dit as jy Kaaps skryf en jy skryf vir hom foneties en iemand moet hom lees, dan is dit baie moeilik want jy moet hom eers oefen. En toe Christo byvoorbeeld lees, toe is hy strate beter as enig iemand wat op daai oomblik gelees het. Maar dan moet ek ook sê, ek het van die beste spelers gehad. Mense vir wie jy eintlik nie eens instruksies hoef te gee nie, want hulle kom daar, mense soos June van Merschel, hulle kom daar, hulle so voorberei dat jy eintlik voel jy het niks gedoen nie. Anthony speel steeds 'n mentorrol in die lewe van jonger mense, soos met sy gemeenskapsteater, waar die talente van iemand soos Benjamin Lawrence tevoorskyn gekom het. Lawrence is vandag die jongste raadslid in die Tshwane Raad en 'n kranige woordkunstenaar wat eersterus in poësie besing. And you should have told him about Oom Speedo and his afspringers play. En Skirke en Bushy, he took me to Aardklop. En dis hierdie verbintenis tot sy grootwordplek wat maak dat eersterus ook vir Anthony Speedo Wilson straks sy laaste rusplek sal word. Ek het groot geword, ek het my verstand in eersterus kom kry. Dis waar ek tuis hoor, dis waar ek gelukkig is. Ek wil nie in 'n ander plek bly nie. Ek is gelukkig met my mense.